Hier volg die storie van Gertjie Grootoor. Gertjie Grootoor het saam met sy familie, die Grootore, van die dorpie Grotenoren in België hier na Suid-Afrika toe getrek. Gertjie Grootoor se mamma is oorlede toe sy 'n oorinfeksie in haar enorme linkeroor gekry het. Maar gelukkig het ouma Grieta Grootoor saamgekom Suid-Afrika toe om na Gertjie Grootoor te kyk. Ongelukkig het dit nie altyd goed gegaan met arme ou Gertjie Grootoor nie. Die kinders by sy nuwe skool in Suid-Afrika het hom gespot oor sy snaakse groot ore en het dit graag getrek. Veral een kind, Bertus die boelie van die skool, het Gertjie Grootoor bloedneus geslaan, sy ore getrek, sy snoepiegeld gesteel en hom onderstebo aan 'n tak gehang. Dan was daar natuurlik ook nog Sarel Swartjas. Nou is dit dan presies hier waar Gertjie se probleme begin het. Sarel Swartjas. Sarel Swartjas was 'n lelike man met 'n groot swart giftige moesie op sy neus. Sy hare was 'n slijmerige groen en hy het altyd 'n swart jas gedra. Hy, Sarel Swartjas, het gereeld kinders gevang en hulle in sy jasfabriek laat werk. Dag en nag moes hulle werk en net nou en dan het hulle 'n bekertjie meelwater gekry om te drink.